In hierdie episode van Doodgewone Joe het ek 'n rede om te glo, want ek kuier saam met musikant Elvis Blue. Nee, die mense moet nou weet, hierso is baie dinge wat hier gebeur. My TV-show was niks en die show se naam was Ek het nie 'n TV-show. Ek en aktrise Robin Rousseau gaan bos op 'n paar vierwiel motorfietsen. Nou, onthou dit, as jy skerp om het draai, gaan knieën op die grond. Dit is nou precies wat jy nie moet doen nie. En ek en Nadine sorg vir 'n bietjie privaatheid in die bachelor pad. Is jy reg vir 'n bright idea? Ja. Jy beter nie die een mis. Bereid is om als op te gee wat kan sê, ek het meer as genoeg. Doodgewone Joe, met trots geborg deur Choco Paint.